Ek het met my frikadel video wat ons verlede week gemaak het, rou frikadelle in die vrieskas gesit wat ek vanaand vir ons gaan gaar maak vir so een skottel gereg. Ek gaan vir julle wys om frikadelle te maak. Ek pak nou net 'n bordjie van die rou frikadelle in wat ek in die vrieskas gaan sit, net met 'n sakkie oor. Volgende week sal ek vir julle wys, dan maak ek dit met aartappel en tamatie en 'n wortel en dan sit 'n hele ete op sy eie, net die frikadelle met die goedjies by. Ek het by die frikadelle wortels geskil en gesny. Ek het aartappels in sulke plat skywe, 'n ei, 2 tamaties en 'n green pepper vir net die bietjie kleur aan die gereg. Wat ek gaan doen, ek begin deur die frikadelle, hulle is nog gevries, in te pak. Maar dit maak nie regtig saak nie, hulle sal baie vinnig ontdooi in die hitte. Ek gaan hulle so bietjie uitmekaar uitpak. Nou gooi ek water op tot so omtrent in die helfte van die frikadel. Hierdie was nou 2 koppies water, ek dink is bietjie min. Ek sal nog 'n bietjie opgooi. Ek pak my aartappels so tussen die frikadelle in. Hulle hoef nie bedek te wees met water nie, die stoom sal hulle gaar maak. Dan my wortels. Nou gaan ek my eie vat en so bo oor alles pak. So bietjie water ingooi. Die green pepper het ek groot stukke gesny. Nou nie halwe green peppers nie. En dan my tamatie het ek ook skywe gesny en die tamatie geskil. Het ek net ook so bo op pak. Die tamatie kook heeltemal pap, so hy sak tussenin om deel van jou sous te vorm. Ek gooi 'n bietjie sout oor vir die groente. Onthou, ek het nou klaar, my kruie is in my frikadelle, maar omdat dit nou in water lê, trek die water die kruie uit. Ek gooi net sout oor my aartappels en wortels en die ander groente. Ek dink dit sal genoeg wees. En dan gooi ek enige braai speserye. Ek het nou hier Jacques Callis se braai speserye wat ons oor braaivleis gooi. Ek gooi net so 'n strooiseltjie van dit ook bo-oor, maak dit toe en sit dit op die stoof, nie volstoomhitte nie, so medium hitte, en ek skat dit gaan omtrent 30 tot 40 minute kook. Dan behoort die aartappels en die wortels sag te wees en dan sal die ander goed ook reg wees. Ons is kampers. As jy so 4 of 5 dae kamp, dan begin jy moeg raak vir braaivleis en 'n knoffelbroodjie en 'n gebakte aartappel, en dan begin jy lus raak om iets huiskos te eet. Een aand het ek sommer 'n stukkie wors gevat, 'n stukkie boerewors, en toe al hierdie goedjies net so om die wors gepak, en jy kook dit tot die aartappels gaar is, dan is jou wors gewoonlik ook gaar en al jou ander goed is gaar, en saam met 'n bietjie currybone is dit 'n verskriklike lekker huiskosgereg wat mens op 'n kamp kan eet. Ek sit eers my hitte volstoom aan. Ek het nog van hierdie ou plate wat 'n rukkie vat om warm te word, so dat die goed eers warm word en dan sal ek hom op medium hitte sit. As hierdie kos gaar is, gaan ek net 'n bottel currybone oopmaak en dit byskep as 'n slaai en dan is ons aandete klaar. Vandag maak ek vir julle currybone. Hulle kook nou 40 minute. Ek het bietjie misbiste en messina aangemaak, net om die sousie so effens dikker te maak. So ek kan dit net oorgooi. Mooi rond te draai. Laat dit net met die sous meng. En dan is dit reg. Dan kan ons inskep en eet.